My kinders het my oortuig om die Kersversierings weer te gaan uithaal en op te sit. Want is weer daardie tyd van die jaar. Die winkels begin blink met rooi en goud en ergens tussen die speserygeure en die kaneel en die gemmer begin Stille Nag en Jingle Bells meeding om jou en my aandag. Die ene heilig, die ander een vrolik. Die een nooi jou na stilte en die ander na feestelikheid. En skielik vra ek myself af, van watter tipe Kersfees hou ek en jy? 'n Stille Nag of 'n Jingle Bells Kersfees? As ek eerlik moet wees, nie een nie, maar albei. Want Kersfees was nog nooit 'n enkel toon of 'n enkel kleur nie. Kersfees is mos 'n klankbaan vol lae, kontraste, ritmes en ruimtes. Dit is aanbidding en feesvier. Dit is Jingle Bell Rock en stiltes waar jou siel diep asemhaal. Dit is die diep selfgesprekke oor geloof en ook oppervlakkige geselsies met kinders oor Kersvader en persente. Dis die gemak van rus en die ongemak van daardie familielid met wie jy 'n moeilike gesprek moet voer. Kersfees vra vir ons om dit vol rond te beleef, om die lag en die traan by die tafel te kan erken, om die heilige oomblikke in die kerk te koester en die lawaaierige oomblikke by die braaivleisvuur te geniet. Want op daardie eerste Kersnag was dit ook so. Engelsang, hemelse harmonie, maar ook skape wat blær en aardse geraas. Maria se stilte en die nadenke wat sy gehad het, amper 'n diepe, sagte heiligheid. En 'n herberg soek in 'n besige Bethlehem, chaos en gedruis. Maar God kom juis in hierdie klanke na ons toe. Nie net in die fluistering nie, nie net in die vreugde nie, in albei. Kersfees moet 'n mens amper in stereo, kom ons sê in surround sound hoor, want wanneer jy al die dimensies laat saam speel, die sagtes en die hardes, die heiliges en die gewone, dan begin jy iets hoor van die wonder van Immanuel. God met ons oral in alles. Mag hierdie Kersseisoen nie vir jou 'n enkel toon wees nie, maar 'n volle, warm, lewende simfonie. Jesaja 7 vers 14 sê mos: Daarom sal die Here vir julle 'n teken gee. 'n Jong vrou sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring, en sy sal hom Immanuel noem. God met ons oral in alles. Kom ons bid saam. Alomteenwoordige God, Hemelse Vader, dankie dat ons mag weet dat U teenwoordig is in ons lewens. Wil U gee dat ons in hierdie Kersseisoen U sal ervaar in die stille, heilige, kerklike oomblikke wat ons kan koester. Maar dat ons U ook kan beleef in die lawaaierige oomblikke rondom 'n braaivleisvuur waar ons feesvuur en vreugde ervaar. Dankie dat ons die volle omvang van Kersfees kan beleef en dankie dat ons mag weet dat U Immanuel is. God met ons oral in alles. Ons bid dit alles ook in sy naam alleen. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het hier by die kerk aanlyn. Indien dit vir jou moontlik is, jy weet al, deel hierdie evangelie met ander. Dalk is daar net iemand daar buite wat onseker is of Kersfees nou 'n stille nag moet wees en of dit 'n Jingle Bells dag moet wees. Tot hy dalk tot die besef kom dat albei nodig is. Want 'n mens ervaar Kersfees in die stilte, maar ook in die feesvieringe. Mag jy iets beleef hierdie Kersfees, van 'n volle Kersfees, 'n Kersfees in stereo. Tot 'n volgende keer.